Welkom julle. Ja, mensen een beetje kijken, wie is hier? Is een lekker skare mensen voor wie ik allemaal lief is. Wauw. Van Wijk en Lindy, dat julle sal moet Christian hier kom naar voren toe kom nie. Ja, ik zie die opa's en die oma's. Nou, zie, wauw. Wel dan, welkom julle. Het is vanmorgen zo bevoorrecht dat ons, zoals samen met ons laatste dienst bij Logos, een toewijding kan hê van ons jongste spruit in die familie. Die van jullie wat nu weet niet, dat is mijn zoon van Wijk en mijn dochter Lindy. En ons is vanochtend zo dankbaar, hulle wil graag hierdie geleentheid gebruiken om ook vir Christian toe te wijden. Zijn naam is Christian van Wijk Barnard. Dat is een ordentelijke naam, nee. Ja. Het is altijd voor mij lekker. Ik verduidelijk altijd voor die ouders oor die jaren dat toewijding, ik lees hier so baie van toewijding in die Nieuwe Testament of enige soets nie, maar het is een lieflijke, geleentheid waar gelovige ouders, maar net hulle kind vir die geloofsgemeenskap kom wys en kom sê, ons wil graag hê ons kind met die Here dien. Nou ek kan oor hierdie twee verklaar dat hulle twee en hulle huis die Here dien. Ek is trots op julle. Die pad wat julle twee loop is een fantastische pad. Julle liefde vir mekaar is wonderlik. Julle manier hoe julle na julle twee seentjies kyk is vir my net wonderlik. En die feit dat julle die Here eerst in julle lewe stel, is vir ons wonderlik. So ek wil vir dit oorgee vir julle, want hier bij ons in die gemeente is die toewijding iets wat ouders doen. So ons staan bij en ek denk jullie al twee gaan iets sê en dan maak ons so. Kijk julle, ek het gesê, ek het net 3 minuten. Dit gaan ook niet net 3 minuten wees. You bet, kan hy ding afsit? Ek sal net aanhou praat, ja, so ek gaan iets hier sê en dan van Wijk gaan een gebed doen oor Christian. Ja, terecht. Dan jy voorin doen, ek achter doen, sien die mense hier. Oké. Okay. En ek het beloof, ek gaan nie huil nie. Maar ek huil al klaar. Dan moet ek een saktik sal gewoon. Yes, I promised I wouldn't cry, but now I'm crying already. Ons het hierdie lieflike seentjie van ons, en ons is so bevoorreg om hom in ons lewens te hê. Ek sê altyd, of ek sê van dat ek my eerste gehad het, wat nie altyd is nie, dis eintlik baie meer onlangs, maar ek sê die Here gee vir jou wat jou hart kan hanteer, en my hart kan duidelik 2 seentjies hanteer. Ek weet nie van tienerjare nie, maar ons vat het so stikkie vir stikkie. So, ja, ek hoor hoe laag vir jou. So ek wil net 'n kort dingetjie deel oor Christian, wat die Here met my gedeel het oor sy lewe. En dit was, om 'n lang story kort te maak, ek het na Gerard het ek weer swanger geraak. En ek het baie kort daarna miskraam gehad. En dit was my baie erg, maar ek kon nie regtig treur nie, want ek en Van Wyk het in 'n nuwe huis ingetrek, wat ons baie bevoorreg was om oor lockdown te doen. En so is dit swaaf net uitgestel, maar iets het in my agterkop gebly, dat God het elke liewe kind, elke liewe wese lief, en ek het geweet dat daai sielietjie, daai hartjie by hom is. En daar is 'n rede hoekom sy of hy nie vandag hier is nie, en hoekom hierdie nie is. En na die miskraam het ek swaaf 'n bietjie gevoel, jy weet, wat's fout met my, wat gaan aan, en die Here het vir my op 2 verskillende maniere kom wys dat hy 'n seën oor Christian se lewe gebring het. En dit was my so spesiaal, want toe ek swanger was met Gerard, het die Here vir my so 'n duidelike prentjie gebring van wie hy as mens in sy koninkryk gaan wees. En met die tweede swangerskap het ek dit nie gehad nie.
So toe hy vir my hierdie twee tekens stuur, toe is dit vir my net 'n bevestiging dat die Here sê vir my, jy hoef nie bang te wees nie. Jy gaan hierdie baba vol termyn dra en hy gaan wees wie hy is in my koninkryk. So ek het na die miskraam met 'n vriendin saam met my kom kuier by die huis. En ek en sy het gepraat oor swangerskap en hoe dit partykeer moeilik is en hulle het gesukkel en sy het vir my gesê, sy het net ervaar dat die Here vir my sê, vir haar sê, dat hierdie kind se naam Christopher of Christof gaan wees. En ek staan so half terug en ek dink, oom, goeie mensdom. Ek weet, Christian is die naam waaraan ons dink. So dit was al klaar vir my 'n bietjie van 'n teken. En my liewe skoonboetie, Luke, is deel van die tweede teken wat ek gekry het. So, dit was aan die einde van Augustus, of begin September is ons na die blauwe huisie toe in Stilbaai. En hy het so pak profetiese kaarte van Ilse Klein se kunswerke. En hy sê vir my, Lindels, wil jy nie een kies nie? Kyk wat sy een praat met jou en dan kies jy een. En ek trek toe een en dit is 'n boom, soof 'n boom vol blare en aan die wortels wat afloop. En ek het dit gehou by my en net voordat ons gery het, sê hy vir my, Lindels, ek het eintlik, het die Here vir my gesê, ek moet vir jou hierdie kaartjie gee. So dis was 'n heeltemal 'n ander kaartjie en hy het dit vir my gegee en ek het gedink, ek sit dit in my boek en ek gaan dit lees en kyk as ek by die huis kom. En toe ons by die huis kom, toe doen ek 'n swangerskaptoets en wragtig is ek swanger. En ek gaan toe na my boek toe en ek maak die boek oop. En daar is Lukas se kaartjie. En Lukas se kaartjie is een van 'n baba wat geweef word in die moederskoot. En agterop staan, hy het mooi geskryf 5 September, hy sê vir my, Lindels, die Here het vir my gewys, ek moet hierdie kaartjie vir jou gee. En hy sê, die tyd is nou reg. En dit het vir my mama hart so laat kalm bly, want ek het geweet, ek hoef nie, daar's 'n belofte oor hierdie kind se lewe, en ek hoef nie te vrees nie, en ek hoef nie te bekommer nie. Hierdie kind gaan wees wie hy gaan wees, want die Here het so gesê. Yes. Nie die dokter nie, nie ek nie, nie enige expectation van enige iemand anders nie. Die Here het dit gekies, en dit gaan so wees. So, die naam Christian ook is volgeling van Christus. En alles tot hierdie punt dui aan vir my dat die blessing oor sy lewe is dat hy 'n volgeling van die waarheid gaan wees en hy daai mense gaan intrek in die waarheid in. Amen. So, liewe Christian, dit is die blessing wat die Here op jou lewe gesit het en ons gaan jou help. Soos wat ons kan as ouers, alles in ons vermoë doen om jou te leer van die Here en dat jy in sy lig kan loop en sy koninkryk kan leef en 'n verskil maak en werf. Amen. Amen. Okay. O. Ja, nee, ek kan niks sê nie. Hulle het alles gesê. Maar nee, dit is vir my 'n groot voorreg om hier op my pa se laaste dag ook vir ons mannetjie toe te wy. Hier voor julle almal, en is vir my so amazing om te sien dat, of om net te ervaar, dat soos die Here werk met elkeen, soos wat die een logos een baie groot deel van my pa en ons journey was, en soos wat dit verby gaan, begin die Here weer een journey met die nuwe, met Christian, en elkeen wat net so kostbaar en uniek vir hom is. Ja, net voor julle almal wil ek en Lindy graag net vir Christian bid, en net sê, Christian, Here, dankie dat jy ons geseën het met hierdie mannetjie in ons lewe. Dankie dat ons hier voor medegelowiges en getuies vandag kan staan en 'n belofte aan u kan maak en sê, ons twee sal vir jou, Christian, groot maak in die beste van ons vermoë, sodat jy vir die Here eendag gaan volg en self die keuse gaan maak. En dankie dat ons die Here kan toelaat om in ons lewens en in Christian se lewe in die toekoms 'n kardinale rol te speel. Amen. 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 May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God our Father
and the fellowship of the Holy Spirit be with you forevermore and evermore and evermore. Amen. Amen. Battles, you see my victory. When all I see is a mountain, you see a mountain. As I walk through the shadows, your love surrounds me. There's nothing to fear now, for I am safe here. So when I'll fight on my knees, with my hands lifted high. Oh God, the battle belongs to you, and every fear I'll lay at your feet, and I'll sing through the night. Battle belongs to you. And if you are for me, who can be against me? For Jesus, there's nothing impossible. Stand against the power of our God. You shine in the shadows, you win every battle. Nothing can stand against the power of our God. An almighty fortress, you go before us. Nothing can stand against the power of our God. You shine in the shadows. Baie mooi, baie dankie. Ek het my nou heelmal ingestel om baie kalm te wees, maar magies, dis mooi. Julle allemaal so saam te beleef. Julle, ons is eintlik maar net vandag hier om dankie te sê. So en toe ek daaroor gedink het, het ek gedink, julle het heelmal genoeg van my preke gehoor.
Ek gaan as dat tyd is, een klein woordjie bring, maar soos ek my gezin ken, gaan dat ook nie tyd is nie. Dit maak nie saak nie, maar ek wil julle vir gou vra, al die Barnard Kochs, dis hulle, sal julle gou hier voorkom staan. Wyk en Lindy en Lucas, Marinda en Erich en Lara, soos julle kan vind. Nog even Lara vanoggend gesien nie, waar is jy, sê sa? Daar sê, ok, ons staan van oud tot jonk, we staan daar kan klinkie. Ja, jy kan ook kom, Kyle, jy kan ook daar kom. Hey, Micha, ja. Ja. En de Marinda. Wow, oké. Okay. Ons gaan by die oudste begin. En dan sal Marinda eindig. Sy is my jong vroukie, sy bly die jongste. Na Lucas. En van ons bly in Logos, van ons gaan uit Logos uit, soos wat die tyd sal duidelik maak. Maar, so ek wil sommer net begin, die woord uit elkeen van julle se hart, en begin met Erich. Ek kan maar die masker afhaal, hier is masker vry. Okay, so I think the one thing just to say I can see both in Logos and in my dad's life is the focus on family. Let's say people come and go, but family remain. And that's one thing I just want to honor both, believe it or not, both my dad and Logos, for the relationships over the years has always been family first. And going everywhere, seeing a lot of stuff happening, that's most probably the one thing the world needs more than anything else. So that we know the church starts at home. And I want to honor my dad and Logos as a team. As a family, that's always been the focus. Hey, look, you might hear, Paul. Dot, dot. Hip, hip, hurra. Nou, ek wil sommer net oor Erich sê, hy was hier toe ons hier gekom het. So, sommer so met die instapslag was hy hier, hy was voor ons hier. Daai slim, oma, daai slim. Okay, Laris. Ja, Laris, jou beurt. Jy werk COVID lukkie hier nie. Ja, maar hoe, wat sê een mens van 20 jaar? Ek het gedink, en ek kan het nie opsom nie, maar die twee geleenthede wat ek baie goed kan onthou, is in 2003 die tieners op een fietstoer gegaan, en dit was ongelooflik. Dit is een plek waar ons nieuwe vriende gemaakt het, verhoudings gebouw het, en dan die ander een was, toe ek op een gemeentekamp som my oma gedoop is. En dit het alles hier gebeur. En julle is saam met ons deur moeilike tye, my met my hoofpyne. Sjo. Dit. Ja, ek het gesê, ek gaan nie huil nie. Dit was spesiale tye. Tye wat ons vriendskappe gemaak het, familie gewees het, koffie gedrink het en net saam gekuier het. Baie dankie daarvoor. Ek dink voordat jy aangee, dit wat sy nou nie voor dankie gesê het nie, sy het al money gekry. En ek onthou toe Lara, ons het daar so dopgehou en Tannie Kita en een paar het in ons oore begin fluister, dat Erich is Lara se man en ons wil niks af van weet nie, Lara was nog op school. En toe vat ons daar op een otterpad stap na matriek. Jongen, ons gaan stap, ek dink, van die Doels was nog saam, en Johan Koortselle was saam, nee, selle stap. En ek het sê, Laartjie, jy moet net een ding vir my sê, aan die einde van hierdie otterpad, vir my sê, hoe moet jou man wees? Jy moet sê, wie nie? Net sê, hoe moet hy wees? En die hele pad het voorbij gegaan, ons aan die einde kom, en ons sit aan, my laaste etiket eet, sê ek, sissa, hoe moet jou man wees? Toe kry sy soek een blink oogjes, toe sê sy, hy moet soos Erich wees, papa. Nou ja, daar sê hy. 12 jaar vandag, baie geluk, wauw!
Wow. Ja, ek wil ook vele dankie sê vir, ek wil eindelijk by Laura aansluit en by Erich en vele dankie sê vir familie. Dankie dat julle so goed was vir my pale en vir ons. Dis amper soos gister wat ek onthou, ons het by die deuring gestap en ons het al gestaan en julle het gesê, welcome to this family. En ja, ek sê hierdie week vir my pa, want hy sê vir ons, ons moet iets sê. En ek sê vir my pa, maar ek weet nie wat om te sê nie. Sê vir my, wel, jy kan enig iets sê, solank jy net nie heil nie. en ek, ja, ek, my pa sê ook toe vir my, hy sê, jy moet onthou, jy is eintlik die een wat in Logos oorblij. Erich hulle het groepe wat hulle, waarmee hulle bezig is, en my pa hulle gaan weg, en van Wyk hulle is, en Somerset West. So jy hoef eintlik niks te sê nie. Net dankie. So, ek wil vir julle dankie sê vir 20 jaar se liefde, 20 jaar se vriendskap, lewensvriende wat ek hier gemaak het. En ja, ek wil regtig vir julle dankie sê vir 20 jaar se saamstap saam met my in Afrika. Dankie. Hi, dis weer ek. So, ek wil eintlik net twee goeders sê. Ek wil sê dat ek dink, julle twee is my spirituele mama en papa ook. In die termen van julle liefde vir julle familie is onbeskryflik. En vir mense, ma en pa se stories as hulle ergens oor see was en hulle kom terug en hulle vertel getuienis, ja, my mond hang elke keer oop. Hulle vier vir Jesus is absoluut net onblisbaar. Soos een onblisbaar, onblisbaar. En dit is so speciaal om te ervaar in een moederhuis en een vaderhuis. En ek glo vast dat die Here my van Wyk gestuur het en deel van die rede, dit was die familie ook, hy het vir my die familie gestuur. En ek is ontzettend dankbaar daarvoor. Ek sê vir die Here kort, baie, baie dankie vir die ongelooflike gesin wat ek bygekry het. En dan wil ek ook sê dat Logos die plek was waar ek een radikale ontmoeting met die Heilige Gees gehad het. Amen. En my hele verhouding met God kom verander het. En daarvoor sê ek baie dankie vandag ook. So ja, aan my amazing moeders en vader, en van die moeders nie, my moeder en my vader, skiespa. Ja, ek het er eintlik nie woorde om te beskryf wat julle beteken vir my en in ons lewens nie. Dankie. Dankie, Lini. Ons het geweet, sy is waarschijnlijk die recht een. Toe sy nog voordat hulle getrouwd is in haar pyjamas by ons huis stop. En sy daar in haar pyjamas daar instap in die huis en te sê ek vir my, en dat is sy. Ja, julle dankie. Ek wil ook so met al die ander sê, baie dankie vir Logos. Ek onthou, dit voel vir my soos, het is omtrent my hele leven gelede, maar het voel soos nou die dag wat ons hier ingestap het, en ek onthou, en het welcome to the family liedjie gesing, en toe, het is nou in die stad van die platteland af, en het was een redelike daunting ding vir my ouders ook, maar hier staan mens 20 jaar, ek weet nie, is het 20 jaar omtrent later, en ja, mens het so ongelooflik baie goed, wat mens kan aan terugdink. Ek onthou, toe ek een klein laatie was, in die buiten, gehardloop het, en ek was baie kwaad, ek kon nie op een sondag swem nie, maar toe het ek later daarom kon weer swem op een sondag, maar so het ons dier baie goed gegaan, en ek onthou al die uitreike wat ons gedoen het, ek onthou Lesotho se uitreike, so met hom Fanie hulle, en sulke oomblikke, en al die ou mense wat in Logos was, en
klomp wat nog steeds is en die wat niet meer was nie, en allemaal wat inpak in mense lewe gehad het. Ja, en ik denk, nou net die, uit deel van die familie wil ik net dankie sê vir elkeen van julle en Logos wat erg voor ons daar was oor die jare en ook vir my ouers ondersteun het en hulle vriende was en nog steeds hulle vriende bly en gaan aanhou wees. Ja, en dan wil ik ook net sê, as die seun van my pa is dit vir my ook regtig iets om te gesien het oor 20 jaar en voor dit die 10 jaar wat ek daar was in die ander gemeente, is ek dink die hart wat hy vir die mense wat hy gelei het, is ongelooflik. Ek het hom gesien in oomblikke wat hy nie voorgestaan het in die kerk nie en hoe hy beplan en goed en hoe hy opgewonde raak oor elke enetjie en oor elke oomblik. Ja, ek dink ek wil net vir pa eer bring en sê, ek dink, namens Logos ook, dankie vir alles wat pa vir elkeen gedoen het en in ons familie se lewe gedoen het en ma wat nie eintlik 'n karier gehad het nie, maar voltydse karier om pa te ondersteun en om die mense van Logos te ondersteun. Baie dankie julle. Dankie baie. Ek wil, daar was een hele klomp jare gelede wat ons so uitreik gehad het op een markplein, so voor een checkers. En ons het op een kissie gestaan en ons het hierdie Bybel vir allemaal voorgelees. En ek onthou hoe ons was langs die moskee en hoe die moslims kom luister het. En ek wil vandag vir julle seën met hierdie wonderlike woord van die Here. Ek seën julle, want ons allemaal is medereisigers. En ons hoop is op die dinge wat ons nie kan sien nie. En hoe meer ouer mens word, besef jy, as jy nie meer so uit die bed uit kan spring nie, dat jy verganklik is. Maar Christusse Gees woon ons, in ons. En ek seën julle, liewe gemeente, met Godse wonderlike liefde. How great is God's love when I think of the wisdom and scope of his plan. Nou, so 2 weke gelede het ek saam met 'n persoon wat in die begin van die jaar is uit die tronk uitgekom. Ek het na die tyd gehoor, hy het 2 moorde gepleeg. Hy was al op 'n jong ouderdom in die tronk. En ek staan by hom. Ons het 'n Winne City bijeenkoms gehad in Hermanus. En ek staan daar op die rand van die see. En ek sit my hand om hom en ek vertel vir hom. Van wie is God? Hy het die see gemaak. Hy het die walvisse gemaak. En hy het vir hom gemaak. So, when I think of the wisdom and scope of his plan, I fall down on my knees and pray to the Father of all the great family of God, some of them already in heaven and some down here on earth. En die van ons, ons het al saam met julle getreur in die jare wat verby is, wat ons geliefdes kom afskeid neem het en hulle is by die Here. That out of his glory, unlimited resources, he will give you the mighty inner strengthening of his Holy Spirit. And that is my sincere desire, that you will realize that without the Holy Spirit, wisdom and his impartation in your life is worthless. And I pray that Christ will be more and more at home in your hearts, living within you as you trust in him. En ek wil vir julle sê, die grootste lekkerte vir my is wanneer mense hulle harte draai na die lewende God toe en met so 'n persoon 'n pad te loop. Dis die wonderlikste, dis die lewende water. En as 'n mens een keer daai water geproe het, dan wil jy dit net oor en oor hê. May your roots go down deep into the soil of God's marvelous love
And may you be able to feel and understand, as all God's children should, how long, how wide, how deep His love really is, and to experience His love for yourself. Dit is waarmee ek julle as gemeente seën, that you will experience how wide, how deep, and how high the love of God is. Though it is so great that you will never see the end of it, or fully know or understand it, and so at last you will be full up with God Himself. En hiermee sluit ek af. Now, glory be to God, who by His mighty power at work within us is able to do far more than we would ever dare to ask or even dream of. En dit is die waarheid. Ek weet, ek is 'n meer mortel, maar met die Heilige Gees wat in my woon, God's power can extend far more than I could ever dream. Infinitely beyond our highest prayers, desires, thoughts, or hopes, may He be given glory forever and ever through endless ages because of His master plan of salvation for the church through Jesus Christ. En ek seën julle met die naam van Jesus, ons redder. In die jare, ons is hierdie jaar 40 jaar getroud en ons is 40 jaar in die bediening. En die een ding wat ek besef het, hoe graag my hart almal wil red, ek kan nie, maar Jesus kan. Amen. Hy kan die mees onmoontlike situasie omdraai. En vir julle wat vandag hier sit, miskien is daar van julle wat deur 'n swaar tyd stap nou. Ek wil vir julle sê, die Here is by magte om alles ten goede mee te werk vir die wat hom liefhet en hom dien. Dankie. Amen. Dankie. As Lara vir my iets sê, dan moet ek luister. Want ek het altyd van gesê, ek gaan haar op haar nek die kerk indra as sy trou. Op my nek. En gelukkig trou sy op die strand en sy het my toegelaat, ek het dit gedoen. Die wat daar was, ek weet nie of julle dit kan onthou nie, maar sy het vir my gevra, ek moet vir julle wys hoe dit gelyk toe ek begin het. Maar ek het nou nie 'n wit das kon vind nie. En ek het besluit, ek gaan ook nie 'n swart baadjie dra nie. Maar net so 'n idee. My ma het in 1984 hierdie toga vir my omgehang. Ek onthou in Glen. Die De Wits het my so geken, daar op Ermelo, in die beginjare. Kon verskriklik warm word. Maar, ja, so ek gaan hom so rukkie aanhou, so net so vir die gevoel daarvan. Dis lekker. Ek wil met julle net nie langer as 5 minute in 'n woord deel. En ek moet net 'n bietjie terugdink. En ek besef net soos wat mense so terugdink in die laaste paar maande het ek nou vreeslik baie teruggedink oor wat nou oor die jare agter ons lê. Dit ek besef tyd is vir God so niks. Ek wil baie vir hulle vertel, toe my pa hier in die 90's was, toe vraag ek vir hom, hoe voel dit? Toe sê, ja, nee, het voel my als, maar net precies die selle, my kind, is net jou lyf, het is een bykie neuk. Maar, dit voel eigenlijk maar net die selle. En ek besef vir God, as 1000 jaar soos een dag sê, hy sê, en Jesus Christus is dieselfde gister en vandag en morgen. Is dit nie wonderlik nie? Is dit nie wonderlik nie, maar, ek was bevoorreg om 46 jaar terug, Stellenbos in die BAA het muziekklas in te stap, saam met die grootste klas waar ooit was, in theologie, ons was 125 studente, wat hier op Stellenbos in die klas ingestap het, Tikkies het ook een baie groot klas gehad, en op die ou einde,
was ons meer dan 200 wat na 7 jaar klaar gemaakt het in theologie. Dit was die grootste klas ooit. Het is een klas wat baie beleef het, ons allemaal die wat nog oorleef maak hierdie jaar klaar. En dit laat die kerk, die NG Kerk, met een geweldige leemte aan predikante, want daar is net heeltemal te min. Maar ons was so bevoorreg dat ons die millennium oorgang beleef het. Ons het ook in ons klas die eerste vrou in die theologie klas gehad. En dit was 473 jaar na die reformatie. Dit was nogal een interessante klas. Ons het ook die oorgang na democratische bestel in Suid-Afrika beleef. En toe het ek nou die uitgang uit die ingekerk beleef en die ingang in een baptiste kerk wat aan die uitgaan was uit die baptiste kerk. En ons is toe na so 'n paar jaar later is ons toe uit die baptiste kerk, is ons toe in die TCN netwerk wat die Hatfield netwerk was, wat die gemeente was, wat die gemeente al plant het. En 'n hele klomp jare daarna is ons uit hierdie charismatiese netwerk het ons deel geword van All Nations. Baie, baie goed wat gebeur het oor hierdie klompe jare. En ek het nou so daaroor nagedink. In die 90's ek 'n boekie gelees, ek het al vir julle daarvan vertel, met die naam Surprised by God. Jy weet maar, en as ek terugkyk oor ons lewe, time and time and time again, we were surprised by God. Ons is net telkens in ons lewe verras deur God. Verras wat God in ons gesin gedoen het, in ons eie lewe gedoen het, in ons gemeentes waar ons was, gedoen het. Ek was so verras met my eie redding. Want dit was 'n lieflike dominee, Ben Smit, daar in Horizon, wat my bygestaan het, by tyd in my lewe, wat ek ver van Jesus was. En hom glad nie geken het nie, my godsdienstige huis gehad het. En my redding was so 'n verrassing op 'n kamp, waar ek net hierdie teenwoordigheid van God beleef het en hom leer ken het. My roeping was so 'n verrassing, want ek was op pad om op tikkies te gaan, na ander richting studeer, plek die koshuis gehad en al die dinge, en goed gekeer vir die richting. Maar toe hier in die middel van my rekordeksamen, kry ek 'n oproep van iemand wat sê, hoor, ek word 'n predikant. En niemand kon het vir hom sê nie. Maar dit het alles verander, en nacht waarin ek nie geslaap het nie, toe verander ek. Ek was verras, ek het op Stellenbosch aangekom, waar ek nie plek in die koshuis gehad het nie. Ah, hier is Werner en Renate ook, hallo julle. Dis Marinda se sussie. En, wie julle, dit was net so verrassing, ons gaan bly toe daar in die laan in Stellenbosch, so oorkant Koetsenburgse bruggie, die plekkie staan nou bekend as Avenues, maar in die daar was het maar net oom en tannie Spiese plek. En, dit was 'n verrassing, so surprised by God, hierdie fantastiese dorp, ek wat groot geword het in Roodepoort, en toe op Stellenbosch, by al die wonderlike goed wat gebeur, ontmoet ek toe die mooiste meisie in die kunstklas. Theologie en kunst, so ver van mekaar af, en jou vraggies waar, kry ek dit reg, dat sy vir my ja sê. 40 jaar was het nou die 28ste maart, verrassing is het nie, die Here is nie verras met absolute wonderlike verhouding nie. Ek gaan straatwerk doen toe ek op Stellenbosch kom, en dit is miskien een ding, selfs groter as die theologie wat ek studeer het, het straatwerk my oog opgemaak vir Godse genade, vir Godse goedheid, vir hoe gebroken mense by Jesus kan uitkom. Het was net so wonderlik. Daarna gaan ek toe vloot toe, en wat 'n verrassing. Surprised by God. Ek gaan doen toe die offisierskursus in die vloot, en ontdek hierdie ander kant van my, ek is hierdie maarhoutjie. En daar doen ek eintlik verrassend goed in hierdie offisierskursus, en kry ek die voorreg om te kan kies, na wat eenheid ook wil gaan. Het was of na die strijkkrafts, of na die duikbote, ek kies toe die duikbote, ek word toe die duikboot kapelaan, op daar stadium was die Maria van Riebeek, die duikboot wat heel wat aan diens was, toe ek eintlik die kapelaan geword van die duikboot, die heel eerste duikboot in Suid-Afrika, wat 'n verrassing. Een boot waar daar eindelijk niemand is, behalwe die bevelvoerder en nog twee ander manne, wat enigszins die Here ken nie. En dit was net so'n verrassing. Dit is twee charismatiese oukies. En een kom uit absolute gebrokenheid. Ek was net so verras. Ek het soveel van die Here se genade leer ken, ook van die verlorenheid van mense in daai tyd gesien. Daarna kry ek maar net 'n beroep.
Ons kry eigenlijk 3. Dit is interessant hoe so besluit en mense hele lewe verander. Ons kry 'n grand beroep na Kroonstad Wesgemeente. Wat die ouens toe nogal vir ons sê, is Antjie Krog se man in die huis gebou. Julle sal graag daar wil bly. En ons kry nog 'n beroep en dit was na die sendinggemeente Maitland. Dit is nou een van die sendinggemeentes hier in die Kaap, hier onder die berg, die sendinggemeente Maitland. Ek wou my hart graag soontoe gaan. En ons kry nog 'n beroep van 'n baie snaakse plekkie, ergens aan die Wes-Transvaal op 'n myndorp, Kloofmyn. Die gemeente se naam is Glenhawe. Ek en Marinda besluit ons moet oor die ding bid. Ons bid en ons sou die naam neerskryf op 'n stukkie papier. Ons kom na 'n paar dae, kan nie onthou lank nie, weer by mekaar en ons sê, wat is die antwoord? Marinda wys haar antwoord is Glenhawe. My antwoord is ook Glenhawe. Verras deur die Here, ons het geen cooking clue waar dit is nie. Ons probeer op 'n kaart Glenhawe vind, ons kry nie Glenhawe nie. Later kom ons in die stad by 'n kaartwinkel uit en ons vind Glenhawe uit. En Glenhawe is in die Gatsrande uitbreiding 2. My pelle het altyd vir my gesê, jy gaan ergens in die Gatsrand beland, onder gestikkende en gebroke mense, want dis waar jou hart is. En dit is die so. En was ons verras deur daai gemeentetjie. Daar het ons vir Lara gehad. En toe gebeur daar, en dit was die grootste vreugde van ons lewe. Surprised by God met ouerskap. Is dit nie 'n geweldige verrassing nie, as die Here mens seën met ouerskap. Maar toe kom ou Lukas, surprised by God. Hierdie babietjie wat op die dag van sy abortie toe nie geaborteer is nie. Surprised by God. Omdat 'n klomp mense, van die katolieke tot die anglikane, tot die methodiste, tot die AGS, tot die Assemblies of God, by mekaar gekom het en begin bid het vir hierdie kind. Surprised by God. Ek en Marinda daar in 19, was het 86, die genade van God gesien, 87. Hoe groot die Here is, en hoe hy die liggaam van Christus by mekaar kon bring. Ons is Ermelo toe. Daar het ons herlewing beleef. God het ons totale prentjie van kerkwees verander. Ons het die Heilige Gees ontdek. Julle? As jy mens die Heilige Gees vir die eerste keer in jou lewe ontdek, so geweldige ontdekking. So geweldige ontdekking. Die Here het wonderlike goed gedoen met Lukas se lewe en met ons lewe. En hy het ons gebruik. Maar hier ontdek ons die krag van die Heilige Gees in ons eie lewe. En ons ontdek die liggaam van Christus in Koinonia. Ons ontdek die fantastiesheid wanneer mense in klein groepe saamkom. En ons sien hoe lewens om ons verander. Dit was wonderlik. Ons hele kerkbeeld het verander. Sjoe, ons ontmoet mense met invloed. Een Ralph Nijber, vele ouens wat in ons huis kom bly. Het is altyd vir ons verrassend, dat die Here hierdie mense oor ons pad bring. Surprised by God. Toe kom die jaar 2000 en ons kamp op Nature's Valley. Ons kamp al bitter lank op Nature's Valley, December maande. En toe die jaar draai, toe vra ons as 'n gesinnetjie vir mekaar, wat sê die Here vir ons? En ek kan nie onthou nie, ons het 'n paar goed neergeskryf, maar die een ding wat my altyd sal bybly, die antwoord was, ons gesin dien saam die Here. En dis wie ons is. Ons is 'n gesin wat die Here dien. Daarom in tye wat het met van ons gesinslede swaar gegaan het, was het vir ons allemaal baie swaar. Want ons was 'n span wat die Here dien. En wanneer hierdie span, een van hierdie span seer gekry het, dan het ons allemaal seer gekry. Maar deur Here se genade, dat hy het wegbeweeg en teruggekom en wegbeweeg en teruggekom en seer gekry en teruggekom, maar deur die Here se genade het ons dit gebly. 'N gesin wat die Here dien. Hy het ons so bederf dat ons in Logos inkom. Toe kom daar nog 'n gesinslid by wat die Here dien. En toe van Wyk trou, toe kom daar nog 'n gesinslid by wat die Here dien. En wat ook so 'n wonderlike Heilige Gees ontmoeting toe hier in Logos gehad het. Dit is so wonderlik. Sjoe, in die proses leer ons die sendingwêreld ken. Surprised by God. Was ons nie verras nie. Vir my was die wonderlikste, hy was baie sendingryke voor dit, toe ek nog in die Ege Kerk was,
Die eerste kerk het gesê, ek is goed genoeg voor die ekumene. Niemand anders wil met die andere kerke te doen, en die maak hulle my die voorzitter van die ekumene, want ek is tussen die andere kerke. En dis wonderlik, I was surprised by God. En ons was by sending betrokken. Maar hier word ons toe, in sending kry ons toe die geleentheid om Oekraïne toe te gaan. En toe ons daar stap, toe ons moet ons hierdie gemeente. Ek was nooit voor dit in Logos gemeente in die Kaap nie. Mens weet van Logos Baptiste, ons het allemaal geweet van Logos Baptiste Kerk, ons het allemaal geweet van Christo Botus, want hy was die dominee in die eigen kerk, wat vernieuwend en radikaal geraak het, en allemaal het geweet, allemaal het al van hom gehoor, ek nooit nog een gesprek voor het gehad nie. Ons gaan Oekraïne toe, hy het nie samengegaan nie. Maar daar stap ons in. Die eerste een wat ons by die kantoor verwelkom, is Ria Olivier, lieflike Ria van Logos, wat later my sekretaresse geword het, later Ria Joubert geword het. Ons het leer stap in die Oekraïne, want daar is min mense op aarde wat so vinnig kan stap soos Ria. Dit was ons eerste blootstelling. Die tweede stap ons af na bijeenkomst, en ek stap in die hoofstraat van Oekraïne, julle het al allemaal gesien, as julle van die flieks gesien het, met die revolutie wat nou in Oekraïne was, die blauwe revolutie. En as jy so in die hoofstraat afstap, hoor ek, sien ek een ou stap voor my, en het lyk of hy ding lees, hy lees toe een e-mail, en hy lach en hy huil, en hy praat met homself, en ek sê vir my, en dat die ou praat Afrikaans. En ek stop hom, en ek sê vir hom, jy praat Afrikaans, en ek is ook Afrikaans, en hy draai om, en hy het geweet, ek kom na hierdie bijeenkomst toe, hy sê, is jy Gerard Barnard? Ek sê, ja, wie is jy? Hy sê, ek is Rickard Botha. Surprised by God. Rickard word toe ons eerste Oekraïnse sendeling in Ermelo. En toe kom ons hier naartoe. En hier het die Heere ons so bederf. Baie daar, weer baie goed gegaan, maar so bederf. Vir my sal uitstaan, is die geboorte van die kinderbediening. Sal het nooit vergeet nie. Wat ontwikkel het tot so'n geweldige seën vir die Here, en daar was kinderbedieningen voor dit, maar in die tyd wat ons hier aangekom het, het afgetaan, en is letterlijk hergebore. Ek denk aan die 3 sendingskole wat ons gehad het. 2 life schools en 1 CPX. Wat massas sendelinge sy levens verander het, wat wereldwijd een impak gemaakt het. Surprised by God. Ek denk aan Willie Roos, wat hier oor die parkeerterrein stap, en iemand het my van hom vertel, en ek groet hom, en hy sê, is Willie Roos, ek sê, dan moet jy my kantoor instap, is jy nie die ou met die skolebediening? Nee, hy sê, ja, ek is. Ek sê, kom, vertel my alles daarvan. Terwyl ek en Willie Roos staan en gesels, sit in gesels. Sê ek vir Willie, Willie, het jy al een kerk wat hierdie bediening kan huisves? Hy sê nie in die Kaap nie. Ek sê, ek gaan die leiers vra. Logos sal het wees. Dit was die eerste begin van Ignite. Een van die hoogtepunte van Ignite, en ek was een buitenstaander uit Ignite, wel die hele ouwens het Ignite gebouw. Een van die grootste seëninge wat die gemeente ooit beleef het. Dat by die 30 pare getrou uit Ignite uit. As jy nie denk wat dit in Koninkryks seën beteken, as in die tyd, Laurens, ek weet nie wie hier is nie, wat jy by Jesus uitgekom het, en die uitreik na die skole toe, so geweldige seën was. Ja, ek wil vir julle dankie sê, ek wil vir julle dankie sê vir die impak in my en my huise lewe, van Wyk en Lindy. Ja, ek denk die tiener, die ou het gelag het so oor die tieners soos jy, Wouter. Jy sit vandag van hulle. Jy weet het nie, maar ons het vir julle gebid. Maar so wonderlik dat hierdie klomp jong manne en vrouwe vandag enthousiastiese, lieflike jong mense is. Lara's genesing net hier gebeur. Lucas in die sending. Winner City. Surprised by God. Toe ek vir hulle sê, ek wil dit vir hulle sê, we were surprised by God, toe sê die Heere vir my, you can tell them, you were surprised by joy. Ek sê, wanneer jy die Heere dien, dan word jy nie net verras met God nie. Jy
word verras met vreugde. Ek en woon Laraakie het so kursus bygewoon oor die Heilige Gees, CSSM noem hulle dit. Cape Town's School of Supernatural Ministry, word hier in die Kaap aangebied, kom af van Bill Johnson hulle af. Hulle gee vir mense nou eergisterand die kans om 'n profesie vir iemand te gee, en daar staan 'n vroukie op, en sy sê, die oom daar achter, profesie is vir jou, ek dacht nou, waar is die oom, is ek. Is toe ek, want hy sê die een van haar langs die mooie vrou sit, so moet ek wees. Sy sê vir my, die Here het my 'n tandeborsel laat koop vir jou. 'N geel tandeborsel. Sy sê, hierdie geel tandeborsel, geel is 'n sonskyn. Sy sê, die Here sê, it gives you joy. Yes, and I want to say joy. A life of joy. Toe ek het Ermelo weggaan, toe is die gebedsvroukie in die gemeente, toe kom sit sy so profeties oor my toga. Toe sê sy, jy is nou klaar, met die NG Kerk se toga. Ek hoef jou 'n nuwe toga aantrek. 'N toga wat jy begin draai het. Dis 'n toga van vreugde. Ek hoef julle sê, dis die wonderlikste toga op die aarde om te kan dra. 'N toga van vreugde. In my gebed vir Logos, is dat elkeen van julle toga van vreugde sal dra. Sy sê toe die tandeborsel het nog 'n betekenis. Sy sê jy kan hom gebruik, en hy kan by die plekkies kom waar niks anders uitkom nie. Sy sê, en hierdie God wat vir jou wil vol met vreugde. Sy sê, hy kan jou bedien op die plekkies waar jy nie eens geweet het, het plekkies nie. Logos, ek gaan die rest van die boodskap los. Ek was vir julle lief, ek is. Ek het Marinda geminder hier by die dienste te wees, maar ons is nog steeds deel van die gemeente. En hoe die paaie vorentoe ook al lyk, ons sal altyd deel wees van julle. Want ons het die voorreg gehad om deur julle toegelaat te word, om vir 20 jaar hier te wees. Ek wil vir julle sê, met die seën van Openbaring 22 vers 21, die laaste woorde in die Bybel, die genade van die Here Jesus bly by julle. Hallo julle, as julle wonder hoekom ek so lyk, ek is Robin en Gerard was Batman. En ek het nie eens dit geweet nie. Ek het die groot voorreg, toe Letsy vir my vra, Letsy, wat 'n voorreg, om hierdie geskenk vir Gerard en Marinda te gee. Nou Gerard, jy kan 20 jaar in die gemeente wees, en dan kan jy boeke hê, boekrakke opbou, saam met mense lag, saam met mense huil, jy kan memories opbou, video's ensovoorts. Maar ons het gedink, as ons hierdie twee goed, en ek wil hê jy en Marinda moet opkom, moet kom oopskeer asseblief, kom. Julle kan raai ook wat het is, dis nie golfstokke nie. Skeer het lekker oop, dat ons kan sien, saam met die gemeente. Gaan lekker wild, Marinda. Het sê iets van die verskil tussen ons twee. Nou, wanneer hierdie stoele precies gekoop is vir Gerard, weet ek nie. Maar ek weet, by hierdie stoele is daar gelag, gehuil, gekniel, gebid. En ek wil graag die ouens wie ek gevra het, net vir my kom help, dat ons hierdie stoele nou hier voor in die middel gaan sit, asseblief. Sê, ag, ek sien kans om weg te gaan van julle af, want ek gaan julle weer sien. Maar wat ek die minste voor kans sien is, om nie meer by my stoele te wees. duisend dankie, wow, dit is op eie groot percent.
Nou, net gaan iets sê. Ek was min of meer 20 jaar geraadse sekretaris. So ek... geraad, hier is vir jou persentie. Jy moet het mooi bewaar, want daar is ou paspoorte in en jou huwelik certificaat. En dan wil ek net, ek het, ek sê altyd, ek dink maar Rinda weet het al, as ek haar sien. Sorry, ek soos Lindy, ek hou nie van om hier te staan nie. En die trane kom ook altyd gauw. Maar die skrif wat ek altyd aan dink, as ek vir my Rinda sien, is daarin van een lieflike geer. So ek wil nou net hierdie ene, het ek nou in die boodskap gesien. Korintiërs 2 vers 15. Vir julle twee is vir my soos 'n aangename geur wat ander mense van Christus bewus maak. Julle versprei die wonderlike aroma van Christus tot eer van God. Almal wat met julle te doen het, weet daarvan, die wat in hom glo en die wat ook in hom glo nie. So ek glo die pad vorentoe, gaan julle steeds daai lieflike geur versprei en ander gaan dit sien en hulle gaan, hy wat in julle is, wat groter is as hulle, gaan hulle ook nou begeer. So ek bless julle en ek gaan julle nog sien en ek gaan julle baie mis. Die Holy Fire dansgroep is hier om die seën uit te dans vir die gemeente en spesifiek vir Gerrit en Marinda, en dis kom ek my Robin's suit aan het. Ons het voor die tyd nagmaal gehou, en ek moet vir julle sê, iets wonderliks gebeur, want toe ek die beskuitjie byt, en ek besef dis Jesus se lichaam, toe sien ek letterlik, hoe die lichaam van Jesus vanuit Logos oor die stad beweeg. Ons allemaal is deel van die lichaam van Jesus. En het was net so wonderlik om te weet, ons is deel van die netwerk. Ons is nie die kerk nie, ons is deel van die lichaam van Jesus. So Gerrit, die seën oor jou en Marinda, en dan die tweede lied wat hulle gaan dans is Baruch Adonai. Baruch, verstaan ek, beteken ook seën. En ek onthou 2009, ek weet jy of Jack Carson sê, is die Jack, is jy hier? Hy is nou nie hier nie. Maar toe het hierdie groep die eerste keer hierdie lied hier gedans, en daar het een demoon gemanifesteer as gevolg van die lied. En Jack Carson het net so mooi na die vrou toe gestap, sy het so rondgehardloop, so ek weet nie wie onthou nie. En Jack het net gesê, in die naam van Jesus, uit is jy. En sy het geval en mooi uitgedra met liefde, en sy is hier achter verder bedien. So wat ek vir julle wil vra is dat eet elke woord en elke noot wat julle hoor uit hierdie liedere en die dans, eet het op en ontvang die seën saam met Gerrit en Marinda. Dankie. Sy aangesig oor jou, mag hy
sy genade bewys. Die Here draai sy gesig na jou, mag hy jou vrede gee. Mag sy vrede jou vooruitgang.
vat, hulle sê nou die gemeente het vir julle gesing, welcome to this family. Maar ek onthou, jy het 'n lied gesing, Gerard. I want to see Jesus lifted high, a banner that flies across the sky. En nou gemeente, verander logos van konsert kyk na deelname. So Janine gaan nou kom voorstaan en sy gaan ons lei in 'n gebed, ag in 'n dans en elkeen gaan saam dans. Die danser sal julle help en luister mooi wanneer sy die vla optel, wanneer ons die Here nooi. Now you come and raise the banner, Jehovah Nissi, over this church. Ek onthou lank gelede het Mirinda vir my gesê, as elkeen net op sy teel kom staan. Logos, kom staan op jou teel en dans saam met ons. Blessed is the Lord, Baruch Adonai, Elohe Israel Adonai, blessed is the Lord, Min Ha'olam, Bat Ha'olam, praise His name, forever and again, Min Ha'olam, Bat Ha'olam, blessed is the Lord, the God of Israel. Amen.
Dankie vir die dansers. Ons wil net hierdie diens afsluit. Gerard Marinda, sal jy asseblief gou hier voor kom staan. Dis die laaste keer vir nou. Ek wil net die ouderlinge vir Marius en Pieter vra dat jy ook net gou vorentoe kom asseblief. Waar ook al jy is. Wim, Lolita, jy weet as jy ouderling is, hopelik. Weet jy waar is my masker? Dis oké. Okay. Ja, ons wil net vir hulle hande opleg, Gerard Marinda, ons wil vir hulle hande opleg, net vir hulle seën. Ons is opgewonde oor hulle toekoms, net vir die Here vir hulle beplan. En ons wil, ook as Logos, hulle net uitstuur met die Here se vrede, en met sy vreugde, en met sy seën. Ja, en hy wil hulle seën, so ek wil hom ook 'n kans gee. En dan wil ons net hande op hulle lê en vir hulle bid. Ja, ek wil vir hulle bid en vir hulle seën. Hulle gaan uit van ons gemeente uit, sendelinge. En vir 40 jaar het die Here jou voorberei vir die werk waarvoor jy nou geroep is. En as ouderlinge van die gemeente waar ons vir julle bid en net saam vir julle self en hulle uitstuur met die beloftes wat die Here vir julle gegee het en saam in afwagting kyk hoe die Here dit vervul. So, hy gaan vir ons bid. Vader, ons sê vir die dankie dat ons vir Gerard kan bid as die gemeente en om wil salf in die naam van Jesus. Vader, vir 40 jaar het u om voorberei vir 'n taak waarvoor u om geroep het. En Vader, ons wil vanoggend om uitstuur en voor u troon elke belofte in herinnering roep. Here, u het vir hom, toe u om hiernatoe gestuur het, die belofte gegee dat I've showed you what I can do in a church, but now I will show you what I can do in a city. En met afwagting het hy vir 20 jaar gewag en nie die vervulling van die belofte gesien nie. Maar vandag, Here, kan ons hom uitstuur met die afwagting, Here, dat die tyd wat vir hom voorlê, dat hy die vervulling van die beloftes wat u vir hom gegee het, in vervulling sal laat geskied. Ons bid, Here Jesus, dat u hom sal salf met die vuur uit die hemel en hom sal bekragtig met die krag van die Heilige Gees, dat hy sal ervaar in sy lewe hoe u in sy lewe net in geloof sal toeneem en hom sal versterk en sal seën met die krag van u Gees vir die taak waarvoor u hom geroep het. En as gemeente wil ons hom uitstuur en sê, Here, dit is u gesalfde vir wat u gestuur het om 'n werk in hierdie stad te verrig wat in absolute duisternis is. En dat hy kan uitgaan met die roeping van Hone City om 'n verskil te maak wat u in hierdie stad gaan doen. Vader, u het vir hom gesê, u gaan vir hom wys wat u gaan doen in die stad. En ons wil u in herinnering roep vir die belofte en die vervulling daarvan. Dankie Vader dat u hom toevertrou het aan ons gemeente vir 20 jaar om hom te beskut en om meer toe te rus vir die taak wat nou vir hom voorlê. Ons wil vir hom bid vir hom en vir Marinda en hulle familie en hulle toedek met u beskerming, dat u hulle sal toedek met die bloed van u Heilige Gees en die bloed van die Lam. Vader, en dat u vir hom sal voorsien en sal onderneem dat hy verstom sal staan. Vader, dat u will surprise them. Soos u om die laaste 40 jaar in sy lewe gesurprise het. Lord, that you will surprise him with what you have in store for him. Thank you, Father, that we could pray him and bless him with all the blessings yet you have in store for him. And that you will not withhold one of your promises until he has finished his task on this earth. Bless him and Marinda, Father. Father, that they will receive a fresh and a new anointing through your Holy Spirit like never before. Father, thank you for all the doors you're going to open, for all the chains you're going to break, for the iron doors that you're going to shatter in front of him as he moves out into the calling which you've placed upon his life. Father, thank you that we as church can unite and send them out with all the blessings that we can give them. The blessings of love and joy and peace and grace.
And we honor you, Father, for Gerard and for Marinda and for the new season that lies ahead of them. And with the joy of the Lord, we can send them out in the name of Jesus. Amen. Baie dankie dat jy vandag saam met ons gekuier het. Indien jy by ons gemeente wil inskakel, kan jy na hierdie link toe gaan. Baie dankie vir julle finansiële bydraes, ons waardeer dit opreg. Indien jy graag 'n bydrae sal wil maak, hier is ons bankbesonderhede. Julle kan ook met SnapScan 'n bydrae maak. Logos het ook 'n COVID-19 noodfonds gestig en indien jy graag 'n bydrae tot hierdie fonds wil maak, hier is die bankbesonderhede. Ons het ook gedurende hierdie tyd 'n voedselbank begin en indien jy graag 'n bydrae tot dit wil maak, hier is die bankbesonderhede. Weer eens baie dankie dat julle vandag saam met ons gekuier het. Ons sien julle weer volgende week.